Goeiemôre almal en welkom by nog 'n uitsending van Nampo Virtual se lewendige webinars. Baie dankie vir almal wat ingeskakel het. Ek is Loan van der Walt van Graan SA. Ons het dit goed gedink om sommer net so 'n kort voorleggingkie bietjie te doen oor die oeskattingskomitee en SAGES. Ek dink dit is twee baie belangrike eintlik elemente in ons mark of twee baie belangrike instansies wat ons help om ons plaaslike graan en oliesade mark in stand te hou en wat vir ons baie goeie inligting verskaf. So ek gaan vinnig deur die voorlegging gaan en as daar dan nou enige vrae of so is, is julle welkom om my te vra en dan kan ons dit hanteer. So net vinnig in die eerste plek wil ek bietjie kyk na die nasionale oeskattingskomitee. Dit is waarvoor NOK staan. Dit is nou nie vir NOK soos 'n aanslaan in 'n rugbywedstryd nie, maar wel vir die nasionale oeskattingskomitee. So net in kort van die oeskattingskomitee, daar gaan Saterdag 'n baie meer in diepte gesprek wees rondom die oeskattingskomitee en SAGES ook, waar die verteenwoordigers van hierdie maatskappy 'n paneelgesprek gaan hê op die Agri Extra landboukanaal. So julle kan gerus inskakel daarvoor om bietjie meer uit te vind rondom spesifiek hoe dit gedoen word en hoe die opnames gedoen word en die verifisering van die verskillende inligting. So julle kan Saterdag daarvoor inskakel. Hierdie is net so in kort om te sê die oeskattingskomitee vorm deel van die departement landbou, grondhervorming en landelike ontwikkeling. So hulle is 'n filiaal van dit en hulle maak op verskillende tye, so eenmal 'n maand maak hulle belangrike inligting bekend rakende die produksie sy van grane en oliesade in Suid-Afrika. Nou dit speel 'n baie belangrike rol in die bepaling van die hoeveelheid graan ons vir die seisoen beskikbaar gaan hê. As ons net so kyk na die datums wanneer hulle dit uitsit, is gewoonlik of eenmal 'n maand wat die verslae uitkom. Party maande is daar nou rekonsiliasie en finale verslae is kom al meer uit, maar hulle doen dit vir beide winter en somer grane. So as ons kyk, hulle begin Januarie of eintlik al Oktober, hulle is reg deur die seisoen besig, maar as ons nou maar kyk na die 2020 kalender hierso, sien ons hulle die 29ste Januarie het hulle die 6ste produksieskatting van wintergrane bekend gemaak en dan begin hulle met die voorlopige oppervlakte wat aangeplant is van somergrane. Dan in vreewejaarie dan finaliseer hulle die somergraan oes van die vorige seisoen. So dit is dan nou die 2019 stroopjaar se oes wat gefinaliseer word, die finale verslag. Die wintergrane se 7de produksieskatting word dan bekend gemaak en die somergrane se hersiende oppervlakte in die eerste produksieskatting. En dan van daar af op 'n maandelikse basis het hulle dan het nog iemand ingeskakel. En dit is dan nou wat 'n belangrike aspek vorm van die produksiegedeelte. So hier sal julle sien derentyd aan die einde van elke maand maak hulle 'n verslag bekend die derde produksieskatting en dan begin hulle weer met die wintergrane se voornemens om te plant en wat hulle nou die verwagte hoeveelheid wintergrane wat geplant gaan word en dan begin hulle ook met 'n gedurende Julie met 'n voorlopige oppervlakte van wintergrane wat aangeplant is en dan begin hulle ook van Augustus af met die eerste produksieskatting en dan al by die 7de produksieskatting van somergrane. So werk hulle maand op maand deur die jaar konstant is hulle besig. Julle sal sien in Oktober begin hulle weer met somergrane se voornemens om te plant vir die nuwe seisoen en dit is maar deel van die inligtingstukke wat ons kry van hierdie instansie af om 'n produksieskatting te doen oor hoeveel laag graan daar min of meer behoort te wees. As ons kyk na die skatting, dit was nou die 7de produksieskatting van somergrane, sal julle sien wit mielies 9 miljoen ton, geel mielies 6 miljoen ton en dan die totale mielies 15,5 miljoen ton, sonneblom 785,000, sojabone 1,26 miljoen, grondbone net so oor die 50 amper 51,000 ton. Daar sal julle sien, dit is hoe die tipiese skatting op 'n maandelikse basis lyk. Hulle gee ook die inligting per provinsie. So jy kan historiese inligting per provinsie, die afbreek van die inligting vir die verskillende provinsies wat eintlik baie help met
beplanning en ook bietjie net daai opbou van inligting, daai bank van inligting wat by mekaar gemaak word deur middel van hierdie tipe inligting. Dan die wintergewasse, as ons kyk na die wintergewasse, sal julle sien daar is die eerste skatting van koring, koring se eerste skatting, moutgars, canola en havermout, haverskattings wat hulle doen, koringproduksie vir die seisoen is op hierdie stadium lyk dit goed volgens die eerste skatting. As ons kyk verlede jaar se finale skatting was 1.5535 miljoen ton, hierdie jaar se eerste skatting is op 1.962 miljoen ton. Daar kan julle sien die vergelykings en hulle doen dit ook op 'n provinsiale basis wat baie meer gedetailleerde inligting gee en wat belangrike inligting is vir die mark. Die volgende aspek is SAGIS, net bietjie oor SAGIS gesels. SAGIS is die Suid-Afrikaanse Graan Inligtingdiens en baie van die inligting wat SAGIS by mekaar maak is regtig van kritieke belang in die plaaslike mark. Ek gaan gou so vinnig deur 'n paar van die inligtingstukke gaan wat SAGIS bekend maak op 'n maandelikse en op 'n weeklikse basis. Hierso is net so skermskoot van SAGIS se webtuiste. So julle kan op SAGIS se webtuiste gaan. Dit is net SAGIS, julle sal dit sien as julle dit op Google intik. Daar's regtig baie goeie inligting daar beskikbaar. En dit is seker waar die meeste graan en oliesaad inligting en wat meeste kom ons sê mees gedetailleerde graan en oliesaad inligting beskikbaar gemaak word. Dis amper daai one-stop shop vir inligting. Ek gaan net so 'n bietjie deur 'n paar van die SAGIS verslae gaan. Ek wil net 'n ander skerm deel met julle. Nou baie van die inligting wat SAGIS by mekaar maak en wat hulle uitgee, soos ek gesê het, Saterdag sal hulle nou meer vertel van hoe hulle die verifikasie van die inligting doen en so voort, maar hulle het maandelikse inligting en hulle het weeklikse inligting van alle grane en oliesade in Suid-Afrika. So hierso sal julle sien, hierso is net 'n voorbeeld van die maandelikse inligting van mielies. Hier sal julle sien hulle breek dit op wit, geel en totale mielies, wit mielies, geel mielies en totale mielies. Daar's jou opening voorraad wat vir die maand die totale verkryging of wat direk van plase af is en of dit invoere is van die verskillende gewasse, dan die verbruik, die totale verbruik wat verwerk word vir die plaaslike mark, hoofsaaklik menslike verbruik, veevoere, dan omruilmaal, biobrandstof is nie, dit is, word nie gebruik, mielies word nie gebruik vir biobrandstofproduksie nie. Dan van die ander en dan dui hulle ook die uitvoere aan in terme van produk uitvoer na verskillende lande toe en heel mielie uitvoere, dan ook jou onverwerkte voorraad aan die einde van elke maand en dan ook jou voorraad wat gestoor word by verwerkers of dan nou opbergers en handelaars. So hierso sal julle sien, dis nou net 'n voorbeeld, dis vir die eerste 3 maande van die huidige seisoen en dan soos die nuwe inligting aan die einde van elke maand beskikbaar is en vrygestel word, word dit bygesit en dan is daar ook die progressief vir die jaar tot datum voorraad. Nou hierdie tipe inligting is baie belangrik om goed soos vraag en aanbod of historiese syfers, historiese tendense te kan analiseer. Daar's ook baie historiese syfers van hierdie spesifiek beskikbaar op SAGIS se webtuiste. Ander belangrike invoere is die maandelikse invoere. Nou hierso het ek sommer net van sojabone, maar julle sal sien daar's van al die ander gewasse. Dis die invoere per maand van watter oorsprong af, so met ander woorde van watter land af ons invoer en selfs ons uitvoere kant ook. Daar sal julle sien invoere en uitvoere so langs mekaar. Hier is nou sommer net van sojabone, maar al die gewasse vir die verskillende jare histories word daar aangedui. Hy dui ook vir ons aan die invoere en uitvoere per hawe. So dit is ook nogals vir ons 'n belangrike punt om na te kyk. As ons kyk na die verskillende seisoene, hier sal julle sien in die verlede, as ons praat van invoere per hawe, ons jare wat ons witmielie invoere gesien het, was dit hoofsaaklik deur Oos-London en Durban hawe, selfs bietjie deur Richards Bay
en dan nou in termen van uitvoeren ook, kan ons duidelijk zien, of die is ook nog geel mielie invoeren, kan ons duidelijk zien, ons voer altijd een of redelijke groot gedeelte in die kusgebieden in, van Weskaap en dan Ooskaap, en dan as ons moet Durban, Oos-London ook. So dit is baie goeie inlichting, waarna een mens kan gaan kijken. En als jij al die verschillende inlichting in vergelijking met elkaar brengt, en jy kyk naar die verschillende inlichting en jij plaas het teenoor elkaar, kan je eindelijk baie leer van wat in die markten aangaan, die werking en die functionering van die markten. Wieso sal ons sien is een maandelikse producentenleveringsverslag van die verschillende gewassen. Die ene is ook nog net weer op milies, maar van die verschillende, ja, jy kry vir al die gewassen in die verschillende provincies, so dit kan mens ook gaan vergelijk, bijvoorbeeld sê maar met die oeskattingskomitee inlichting per provincie, en dan kan je nou een goeie cijfer krijgen om te zien maar hoe vorder die strooproces in die verschillende functies en, of in die verschillende provincies eerder, en daardoor kan je eindelijk baie afleidings maak en die fysische dynamiek van die markt en die werking van die markt begin analyseer. Dus is een jaarlikse vraag en aanbod wat jullie sal sien, wat hulle bekend maak. Voor die huidige seisoen is het altijd maar jaar tot datum, maar hier is die werkelijke cijfer soos wat het verwerk word en gerapporteer word aan SAGIS. Hier kan jullie sien vir die verschillende verbruik en aanbod. Dit word ook op een maandelikse basis gedoen. Hierdie een is vir Sonneblom. Hier sal jullie sien het strek van 1998 af, so dit is een baie langtijdse maandelikse inlichting, wat je bietjie verder kan verwerk om tendense te krijgen en te zien, maar wanneer is die tye wat ons eindelijk die meeste verwerk traditioneel, of hoe lyk ons verwerkingstendense, en dan kan je uit dit uit baie afleidings maak en eindelijk bietjie leer uit die data uit. As iemand nou wil gaan om te sê, maar hy wil die functionering van die markt beter verstaan, is hierdie die data om te gebruik vir dit. Daar is verwerking per provincie, jy gee vir jou op een kwartaallikse basis, die Kaap-provincie sluit Ooskaap, Noordkaap en Weskaap in, dan nou ook Vrystaat, Natal, Mpumalanga, Limpopo, Gauteng, Noordwes, so hier kan jy sien hoeveel graan in watter provincie verwerk word, wat ook vir ons belangrike inlichting is, jy kan baie afleidings daaruit maak, hy wys vir jou die vervoer, hoeveel mielies en koring en van die ander gewasse deur watter medium of middel vervoer word. So daar kan jy sien, as jy praat van conveyor belts, wat dit sê maar direct oorgaan van stoorfaciliteit af na verwerkingsaanlegde toe, of met via trein vervoer, pad vervoer, okay, en dan nou net die totaal. So as ons hierna kyk, dan sien ons in 2006 is omtrent so amper 44% van ons mielies en koring met spoorvervoer vervoer, terwijl ons in 2020 in die huidige seisoen van januari tot juli staan ons maar omtrent op 13%. So dit het aansienlik gedaal en ons weet ook, dit is een groot kostekomponent in termen van ons vervoerkoste en ons totale koste in die graanindustrie. So dit is ook nogals inlichting wat bygehou word, wat goed gebruik kan word, wanneer dit kom by argumente, soos waardebepalings en kostebepalings, en dan nou ook om in die nodige staatsdepartemente en regeringsinstanties te saam te werk en te onderhandel, wanneer dit kom by besluitneming rondom vervoer, en hoe om verskillende vervoeraspekte weer meer effektief te kry. Hierso sal ons ook sien, is die producte per maand, as ons kyk na, hier is nou net weer een voorbeeld op milies, maar hoeveel producte daar verkry word, so dit is nou, as die milies verwerk word vir menslike verbruiksdoeleindes, vir voedseldoeleindes, soos die maalproces, hoeveel is miliechop, miliegrys, jy kry jou miliemele, jou super en jou special en al die verskillende miliemele, so hierso is net so aanduiding van jou verwerking per jaar, of hoeveel product verkry word, en die lekker ding van dit is, as jy nou dit gaan optel, en jy tel die SAGIS verwerkingscijfers op, dan sien jy eindelijk hoe mooi korreleer dit met mekaar, wat ook net weer vir ons een teken is van die akkuraatheid van die inlichting wat ons verkry.
van hierdie platform af. Hierso is dit nou per maand, so dis dieselfde inligting, dit is net op een maandelikse basis, so dit word beide op een maandelikse en op een jaarlikse basis bekend gemaak. So weer eens, as jy enigszins iets wil doen rondom tendensidentifikasie, het jy lekker langtermijn inligting om te sien wat is die, hoe lyk het in verskillende maande, die verwerking daarvan en die produkte wat vervaardig word. Nou, hier is nou net weer een voorbeeld op milies. As jy op Sages website gaan, sal jy ook die inligting kry van sonneblomme en sojabone en koring en van die ander gewasse wat op dieselfde wyse gerapporteer word. As ons bietjie kyk na die koring, en hier is altyd interessante statistiek, en as ons gaan vir die hoeveelheid brode wat gebak word, dan as ons kyk na die hoeveelheid brode wat gebak word, kan jy sien, dis nogals wesenlike hoeveelheid brood wat gebak word, en as ons in die totale prentjie kyk, hierso sal jy sien 700 gram, dit is sommer daai gewone brode wat jy ken, wat jy op die winkel raak kry, wat maar die mees algemene type brood is. Hierdie is nou weer eens per bemarkingsseisoen, sal jy sien, daar word omtrent so 830, of in die 2015-16 seisoen was daar so 830 miljoen witbrode gebak, 700 gram witbrode, 839 in die daaropvolgende seisoen, 854, 880 miljoen brode, en hierdie is nou weer jaar tot datum, is dit net 'n 10 maande syfer. So ek dink dit is ook belangrik om hierdie type van inligting te hê. Hulle breek dit vir jou af, vir alles jy gaan in markanalise in, dalk nou nie vir die primêre produk so seer nie, maar as jy begin kyk na die produk in die waardeketting af, as jy dalk in 'n groep sit wat in die brood vervaardiging of in die maalkant of in die broodmeel vervaardigingskant is dit eintlik nogals goeie statistieke om te gaan navors en wel mee te werk. As jy nou kyk na alle type brode, word daar net so oor die 1000 miljoen, so met ander woorde net so oor die miljard brode per jaar gebak in Suid-Afrika, en dit is nou maar net witbrood, daar sal julle sien is die totaal witbrode, totaal breinbrode, heelgraanbrode. So as ons na die totaal kyk, alle brode en so wat gebak word, is dit so net oor die 2 miljard een jaar, verlede jaar was dit so 2.37 miljard brode. Daar is ook die maandelikse tendense van dit, is ook op Sages se webtuiste beskikbaar, so julle kan gerus bietjie daarna ook gaan kyk, dit is altyd baie interessant, as jy hierdie type van inligting saam met jou per capita of jou populatie inligting verwerk, en jy kan bietjie na die tendense kyk, waar lê die groei eintlik, is die groei op 'n per capita basis, of is die groei dalk as gevolg van die, kom ons sê die per capita basis, is, omdat elke persoon dan nou in daardie, om het so uit te druk, om te sê dat elke persoon meer van 'n product verbruik, of is het maar dat het saam met die ekonomiese groei, of nie ekonomiese populatie groei syfer gaan, eet ons meer, omdat daar meer mense is, of is het elke individu wat meer eet. So dit is baie interessante inligting, wat daar uit verkry kan word. As ons bietjie kyk na van die weeklikse inligting, wat Sages ook bekend maak, kry ons die weeklikse in- en uitvoer inligting, nou hierdie is ook vir jaar tot datum, kan jy op 'n weeklikse basis sien, waantoe is uitgevoer, sê maar wat se product, milies, koring, of wit of geel milies, kan jy sien waantoe is het uitgevoer, en die invoere word ook op hierdie basis gerapporteer, indien daar invoere plaasvind. Hierso is die weeklikse intensies van in- en uitvoere, so jy kan sien ook, daai eerste drie rye, wat nou in geel en blauw is, dit is die laaste drie van die werklike syfers, en dan is hierdie een intensie, so ons kan hier ook sien, daar is die verwagting van geel mielie uitvoere, vir volgende week van 61.000 ton, en dan is daar weer een groot uitvoere, 56.000 ton, en dan is daar kleiner uitvoere, so hierdeur kan een mens sien, dat dit maar hoofsaaklik sê nou maar Afrika uitvoere is, weet ons, die kleiner uitvoere na ons buurlande toe, en die groot uitvoere sal typies
diepsee uitvoere na internationale, ander internationale bestemmings te wees. So ook interessant om te sien die witmielikant, daar is een groot uitvoer verwachting van die eerste week in oktober, dat daar 57.000 ton sy uitvoere daai week is wat verwag word. So kan ons ook nie net die historiese syfers sien nie, maar ook aannames maak oor die toekomstige syfers, tenminste vir die volgende 8 weke, oor rakende die in- en uitvoere wat gaan plaasvind. So as kyk na die produsentelewerings, hier gaan saages of maak hulle ook op 'n weeklikse basis die produsentelewerings bekend van die verskillende gewasse. Dit is sluit nou in mielies, koring, sonneblom en sojabone. So hierso kan mense ook lekker trek hou, amper wil ek die Engelse woord gebruik, met die lewerings wat tot dusver plaasgevind het teenoor sê nou maar 'n oeskatting, en om dan te sê maar hoe ver is ons gelewer van die totale oes. Ons kan ook hulle saages rapporteer ook die per graad, die lewerings per graad. Vir al hierdie seisoen is dit nogals vir ons belangrik om dit dop te hou, om te sê hoeveel wat inkom is dan nou eerste, tweede of derde graad. Vooral op die witmieliekant weet ons dat baie van die mielies wat nou die laaste tyd gelewer was, het redelik graadprobleme gehad, en dit is dan nou ook iets wat in die berekeninge van vraag en aanbod gebruik kan word, om te sê, maar as ons kyk na historiese syfers en hoe vergelyk het met hierdie huidige seisoense syfers, en wat kan ons daaruit leer in terme van vraag en aanbod, kan ons sien dat daar vir ons regtig baie waarde in hierdie tipe van inligting is wat gebruik word. Dan pariteitspryse, saages maak ook net op 'n weeklikse basis pariteitspryse bekend, wat ook belangrik is om net bietjie te sien, maar waar is ons relatief tot internasionale pryse. En die lekker ding van die saages pariteitspryse ook, daar's baie gedetailleerde inligting in die hele bladsy rondom die berekening daarvan. So as iemand wil weet ook nie net sê maar wat die pryse min of meer is nie, maar hoe die berekening daarvan werk en wat die inligting daarin gebruik word, dan dit ook op saages se webtuiste gekry word, wat eintlik ook baie waarde toevoeg, nie net tot die bedryfie, maar ook tot elke individu se kennis rondom die aspek. Dan het hulle ook baie historiese syfers van produksie en verbruik, invoere en uitvoere in Suid-Afrika. Ons sal sien dit gaan terug tot 1924-25 seisoen. Hulle het ook historiese produksie van die verskillende gewasse wat op saages se website beskikbaar is. So hierso kan jy ook goeie tendense en so meer kry rondom dit. Julle, baie dankie. Dit is net so in kort. Ons het dit goed gedink. Ons kry altyd die vraag om te sê, maar waar kry ons eintlik die inligting, of wat doen ons met die inligting? Waar kom die inligting vandaan? So dit is hoekom ek nou spesifiek in hierdie praatjie net bietjie na die inligting en die bronne van die inligting en die inligting wat beskikbaar is gekyk het, en nie noodwendig na die inligting, kom ons noem die tegniese aspekte van die inligting self nie. So ek dink dit is belangrik om net bietjie dit in gedagte te hou, en dan is dit maar altyd goed om te gaan kyk maar waar word hierdie inligting oral gebruik en hoe word die inligting gebruik, om net 'n beter verstaan van die plaaslike mark te kry. Ek weet nie, is daar enige vrae nie? Ek het vroeër genoem, ek weet nie of almal toe al in was nie. Saterdag gaan daar op die Agri Extra kanaal ook wat jy kan toegang verkry tot deur die virtuele Nampo platform. Gaan Nico Hawkins, die uitvoerende beampte van Sages, en Rona Bekes van die oeskattingskomitee gaan dan 'n bietjie meer in diepte gesprek voer rondom die verifikasie en die insameling van die inligting en hoe mens kan deel raak van dit. So dit gaan saterdag plaasvind, julle kan dit op die program sien, en julle kan ook gerus inskakel vir dit. Ek weet nie of daar enige vrae of opmerkings of kommentaar is rondom hierdie aspekte nie. As daar geen verdere vrae of opmerkings of inligting is nie, dan wil ek vir julle sê, baie dankie dat julle ingeskakel het. Baie dankie dat julle deel vorm van die virtuele Nampo.
denk dis vir ons allemaal die eerste, in die begin van die jaar het niemand eindelijk gedink 2020 gaan vir ons soveel, kom ons noem het, geleenthede bring nie, maar ek denk hier is definitief een van die groot geleenthede wat ons het om nie net te wys dat ons as landbouwers baie genee is om technologie te aanvaar en nuwe technologie te gebruik nie, maar ook net weer eens een teken van dat ons altyd bereid is om op een of ander manier iewers by mekaar uit te kom, het sy dit in persoon of virtueel is. So, baie dankie dat julle ingeskakel het, is daar nie verdere vraag is nie. Ek sien hier so het nou een vraag deurgekom in die chat area, laat ek net gee so kyk van Pieter Albert Bote af. Middag Luan, ek wil net hoor op die een verslag wat wys wat die leverings op die grade van mielies, daar was slechts 60.000 ton ondergraadse mielies, hoe kan ons die ondergraadse graan wat nie silo's toe gaan nie beter meet? Ja, Pieter Albert, dis een baie belangrike vraag, dankie. Dis een goeie vraag ook en ek denk dit is een van die uitdagings. Miskien sal hulle in saterdagse gesprek bietjie dalk daarna ook verwys. Vooral met die ondergraadse goed saages rapporteer wat kommersieel, wat na die kommersiële mark toe gaan. En ek denk daar is definitief op hierdie stadium dalk bietjie van, kom ons noem het selfs 'n leemte met die ondergraadse graan wat nie na die silo's toe gaan nie, of kom ons sê na die kommersiële mark toe gaan nie, wat meer direct onder produsente verkoop word dalk, en nie in die meer kommersiële, of kom ons sê formele stelsels ingaan nie. So dit is definitief een van die uitdagings waarmee daar gesit word. Ek het vroeger die week met sekere persone gesprekke gehad rondom dit, om te kyk wat kan ons doen. Vorentoe, traditioneel, sal saam die oeskattingskomitee syfers, en ek wil nie saterdag so goed vooruitloop nie, maar traditioneel gaan al saam met dit ook vraaluiste uit om te sê, wat is jou verwagte terughoudings van graan vir die seisoen? So ek denk dit is definitief iets wat meer bietjie aandag sal moet kry deurlopend deur die seisoen, vir alle seisoen soos hierdie, waar die graadprobleme eindelijk eers later in die seisoen sy kop uitgesteek het. So aanvankelijk in die seisoen kon jy dalk gedink het, dit was jou beplande terughouding van graan, maar later met die seisoen hoe meer graad of kwaliteitsprobleme daar was, kon jy dalk jou besluit beïnvloed het en meer terughou het. So dit is definitief iets wat aangespreek moet word en waar nog gekyk moet word. Dankie. Weet nie of daar enige ander vraag is nie? Julle dalk net vir my so kan wys met 'n duimpie of julle gemaklik is en of ons maar kan afstap. Daar sê, dankie julle. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Gaan besoek die uitstallers. Julle kan gaan kyk. Daar's goeie inligting, daar's lekker inligting by die verskillende uitstallers. Daar's ook 'n Nampo stalletjie waar jy vir jou die souvenir kan kry om te sê jy was by die virtuele Nampo van 2020, so gemaak gerus 'n draai daar. Geniet die res van die dag en sterkte vir die seisoen wat voorlê.